Goeiemôre broers en susters. Baie welkom in die huis van die Here vanoggend. Ons vertrou dat die Here deur sy Gees, sy teenwoordigheid ook vir ons sal seën in hierdie dag. Ons gaan luister na die afkondigings namens die kerkraad. Die skriflesing vandag is uit Openbaring 13 en die tema is oppas, daar is regtige draak en 'n vreeslike seemonster. Begeleiding, Hester van der Walt, dankie weer eens Hester. Verjaarsdag 16 September, Jonay Fincham. 17 September, Paul Roo. 19 September, Marinel en Bernay van Koller. 20 September, Renay Goetseer. Koffie en thee, kom kuier gerus saam met die vroue aksie na die erediens in die groot saal. Heerlike koffie, thee en verversings. Alle besoekers is ook welkom. Verbondsonderrig direk na die erediens, die opening is in die belydenisklas. Spreekkamer, 18 September, om 11:30 tot 1300 uur in die konsistorie. Bazaarkomitee vergadering direk na die erediens in die klein saaltjie. Al die wyke en die samerompers moet teenwoordig wees. Ons bespreek Bazaar 2024. Die bazaarlyste, die uitstaande bazaarlyste moet asseblief voor 20 September ingehandig word. Dit kan by die kerkkantoor afgegee word of in die collectesakkie gegooi word of per WhatsApp gestuur word na Rita. 082-437-2490. Vleiswerk, kom help asseblief. Die kook van die saus vir die sousaties geskied maandag 16 September om 8:00. Die ryg van die sousaties is vrydag 20 September om 9:00. Die kerkjaarboeke 2025. Die bestellingsstrookies is agter op die tafels of in die kerkkantoor voor 10 Oktober. Die dagstukkie boek is opsie 1 R150, opsie 2 is die statistiek en inligting R80 en opsie 3 is 'n spesiale aanbieding. Dit is 'n dagstukkie boek, rigting, woord op tydsgees en sondagviering saam vir R450. Die strookies kan in die collectesakkie gegooi word. Bejaarde week, 30 September tot 4 Oktober, hou Huis Simfonie bejaarde week. En op 30 September is daar uitstapping na NJ's, soos 'n boemelaars ete, gee name op by die sentrum. 1 Oktober, Tremani Jackson om 10:00 in die eetsaal op. Dit kost R20 per kaartjie en op 1 Oktober 14:30 is dit bingo. 2 Oktober is musiekpret, Willie van Straten in die eetsaal en 14:30 is dit weer bingo. 3 Oktober is dit talent ook om 10:00 in die eetsaal. 14:30 is daar 'n pretstap. Hier staan skool, ek weet nie of dit by die skool of na die skool toe is nie, maar kontak hulle gerus vir die detail. 4 Oktober is daar 'n teetuin, word gerus deel van hierdie gemeenskap. Huis Ebenezer, ons benodig asseblief weer julle hulp. Huis Ebenezer kort somerskoene, bring jou goeie gebruikte skoene kerk toe, sodat ons hulle kan help om netjies kerk toe te gaan. Skoene kan in die boks in die groot saal geplaas word. Ons benodig die volgende: dameskoene, 5 pare nommer 7 skoene op sandale. 1 pare nommer 8 skoen op sandaal. Manskoene, 2 pare nommer 8 skoene, 2 pare nommer 9 en 2 pare nommer 10 skoene. Dankie vir julle hulp. Gebedslys. Ons het 'n paar oomblikke van stil gebed. Daarin gaan ons dink aan Nina Kreer wat met die chemo besig is. Leon de Beer wat oogbesering onder beleef het,
en mevrou Rademan 'n rugoperasie. Ja, Leon is ook geopereer in daardie oog en Michiel is in sy rug geopereer. Ons dink aan hulle in hierdie tyd. Dan omgee vir die week, dan die Marinel vier hierdie week haar 87ste verjaarsdag. En ons dink ook aan Leon de Beer. Verskonings vandag Koos Nienaber en Leon Rood. Ag, Nieuwrood. Nieuwrood. En ja, Leon het ook verskoning gemaak. Terreindienst L.J. Tron. Dit is dan die einde van die afkondigings. Kom ons word een tydjie lang stil voor die Here. Voor het moedig onsself, berei ons voor die Here is. Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou die Here loof deur te sing uit Gesang 38 vers 1 en 5 as ons looflied. Onsself aan die wet van die Here. Vanoggend soos ons dit opgeteken vind in Markus hoofstuk 12 van vers 28 af. Die vraag was: wat is die eerste gebod? En die onderliggende betekenis is: wat is die belangrikste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom: die eerste van al die gebooie is, hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Hierdie deel van die wet, hierdie inleidende, belangrike, samenvattende opmerking aan die begin, is so belangrik. Ons gaan ook vandag stilstaan by die lastering van die Antichrist. En deel daarvan is om te sê, dat iemand of iets anders, God
God is. Daar is net een God, een enige Here. En jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. En die tweede hieraan gelyk is dit. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die. Kom ons bely ons skuld in die woorde van Gesang 68 vers 1 en 2. Seun en die Heilige Gees verkondig die woord die vergifnis van sonde aan elkeen wat met ware berou in sy hart vanweë sy sonde belydenis daarvan voor die Here gedoen het. Maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord van God dat die toorn en die straf van die Here op hom sal bly solank hy in sy sonde bly lewe. Die woord van die Here sê vir ons, lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat ons in sy groot ontferming deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood opnuut verwek het, sodat ons 'n lewende hoop mag hê. 1 Petrus 1 vers 3. As mense wat dit glo, kom ons bely ook ons geloof in ons harte saam in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bevestig ons geloof en sing as toewydingslied Gesang 205 verse 1, 2 en 3. Oh, my God.
ons bid nou saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, enigste ware God, ons aanbid U en U alleen. Ons loof U vir die redding wat U vir ons bewerk het. Deur die Seun Jesus Christus daarvoor te laat betaal. Ons dank U dat U altyd by ons is. Dat ons altyd maar net kan uitroep en U hoor. Wees dan in die besonder met hulle wat vandag siek is. Hulle wat operasies ondergaan het, wat dalk in pyn is. Hulle wat behandelings ondergaan, wat hulle siek maak en sleg laat voel. Hulle wat dalk by die huis is, sonder 'n ernstige diagnose, maar ook siek is en sleg voel. Ons vra dat U genade vir elkeen van hulle genoeg sal wees. Ons bid vir elke skoolier en elke student wat eksamen skryf, wees in die besonder met die matrikulante. Dankie dat ons hulle almal aan U kan opdra. Dan vra ons, Heere God, dat U ook hierdie gemeente van U sal seën. Sal seën met die keur van U seëninge. Finansieel, geestelik, dat hierdie gemeente waarlik beskynende lig in 'n donker wêreld sal wees. Dan bid ek vir ons as U kinders, dat U ons oë en ore sal oopmaak, dat ons U woord sal verstaan en aan U sal vashou, waar die dwaling en die teen Christus wees so algemeen word vandag. Vra ons dat U U kinders, soos U beloof het in Openbaring, sal bewaar van die bose. Voorsien vir ons elkeen, vir elke behoefte, na U rykdom in Christus Jesus. Nou vra ons, spreek Here, want die kinders luister, in die naam van Jesus Christus ons verlosser. Amen. Ons lees uit die woord van die Here en wel uit Markus hoofstuk. Ag, ekskuus. Openbaring hoofstuk 12 vers 18. Openbaring 12 vers 18 en dan hoofstuk 13. Openbaring 12 vers 18 wat die vers is wat hierdie gedeeltes aan mekaar bind. Die dier wat uit die see opkom. Jy sal onthou, ons het 'n tyd gelede besin oor hoofstuk 12, die vrou en die draak, die aanslag op die kerk van die Here. Nou dat Jesus Christus nie bygekom kan word meer deur die Satan nie. En dan lees ons in vers 18 wat die woedende draak maak. En ek het op die sand van die see gaan staan. En ek het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings. Op sy horings 10 krone en op sy koppe 'n naam van godslastering. En die dier wat ek gesien het was soos 'n luiperd en sy pote soos die van 'n beer en sy bek soos die bek van 'n leeu. En die draak het hom sy krag gegee en sy troon en groot mag. En ek het een van sy koppe gesien net of dit dodelik gewond was en sy dodelike wond is genees. En die hele wêreld het verwonder agter die dier aangegaan. En hulle het die draak aanbid wat die dier mag gegee het, en die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk,
Wie kan teen hom oorlog voer? En 'n mond is aan hom gegee, wat groot woorde en godslasteringe uitspreek. En aan hom is mag gegee om dit 42 maande lank te doen. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God, om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te belaster. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En aan hom is die mag gegee oor elke stam en taal en nasie. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie sy name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. As iemand te oor het, laat hom hoor. As iemand krygsgevangenes maak, gaan hy in krygsgevangeneskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die lydsaamheid van die geloof van die heiliges. Dan lees ons in hoofstuk 11, vers 11 en verder van die dier wat uit die aarde opkom. In Openbaring 12 word die stryd tussen God en Satan beskryf. God en sy engele het die Satan oorwin en uit die hemel uitgegooi. En nou praat dit dus hoofstuk 12 eintlik van die verlede, dit wat reeds in die heilsplan plaasgevind het, ook toe Christus oorwin het, wat ons net nou belei het in ons belydenis ook, toe Christus oorwin het en betaal het en ons vrygekoop het. En dan sien ons dat die Satan en sy engele wat uit die hemel uitgegooi is, nou woedend is, briesend is, en dat hulle dan gereed maak vir die oorlog teen die kerk op aarde, die gelowiges op aarde. Hoofstuk 13 beskryf dan hierdie stryd wat nou aan die gang is. En Openbaring is 'n baie ingewikkelde boek, en mens moet versigtig wees om nie van die profetiese of die openbaringsliteratuur elke dingetjie 'n aparte betekenis te gee nie, want hier is sekere beelde wat in totaliteit iets beteken. Maar hierdie stryd lyk angswekkend. Hierdie stryd lyk asof die bose aan die wen is in die tyd waarin ons leef. Die boodskap van Openbaring is egter dat God alles in beheer het en dat daar in hierdie stryd reeds lyne getrek is, beslissings gemaak is, oordeele geveld is. Die bose woords Gods naam en verskyn dan as die draak met heerserskrone op sy kop. Nou as ons hiervan lees, dan wil ons 21 eeuwse rationele breine sê, dis stories van kinderstories, hierdie drake. Drake en seemonsters kom hier regtig voor nie. Op die ou kaarte het daar in die see gestaan oppas drake, vooral die onbekende dele van die see. Ons wil nie eers waar om hierdie draak wat hier beskryf word egter te teken nie. Want hierdie draak is anders selfs as die ander drake. Die drake waarvan die mitologie vertel, kan dalk sekerlik ook vroeëre bewoners van die aarde wees, soos al die diere wat dalk al uitgesterf het. Maar in Openbaring en in die woord is daar 'n werklikheid waarvan gepraat word.
Hier is nie kinderstories nie. Dis nie visvangstories of dronkmanstories of kroegstories of kinderstorietjies of bangmakpraatjies nie. Die Bybel praat van werklike drake, regtige, reële 'n draak op verskillende plekke en dan praat hy ook van 'n seemonster en 'n monster uit die aarde. In Openbaring 13 sien ons dan dat hierdie draak op die seestrand gaan staan. En hy gaan staan daar om as het ware uit die see wat die woonplek van die draak is, die seemonster op te roep. Die see is juist 'n simbool van die blydplek van die bose. Die onstuimigheid van die see is 'n simbool vir die onstuimigheid, die woedendheid van die bose en sy magte. En dan sien ons ook in verskillende plekke in die Bybel, in die Ou Testament, dat daar gepraat word van die drake. In Genesis word van die slang gepraat, in Exodus word hierdie beskrywing van die slang in Grieks vertaal met drakoon, wat die Grieks vir draak is. So daar is reeds 'n verbintenis gemaak tussen die slang en die draak. Dan lees ons ook in Jesaja van Ragab die seemonster. Ons lees in die Joodse geskrifte van Ragab die vroulike seemonster en die Behemoth die manlike, die manlike monster of draak. Ons lees op verskillende plekke dus in die woord van hierdie drake en monsters. Dit is dus nie net die gedagte vlug van oudtydse mense nie. Want hierdie draak wat hier geteken word, hierdie seemonster wat beskryf word, is 'n baie gevaarlike realiteit. Dit is namelijk die Satan, hoofstuk 12, beskryf die draak as die slang, die Satan, die verleier, die aanklaer. En daarom weet ons, hierdie draak probeer God naap, as hy dan ook sekere hulp nader. Dit is interessant as 'n mens die vergelyking maak, dan sien jy dat die draak en die diere die see en die diere uit die land, dat dit die drie-eenheid van God naboots, dat die draak die Satan probeer om soos God te wees, sien ook dat hy mag gee, asof hy mag het om te gee, aan die monster uit die see, dat hy mag gee ook later aan die dier uit die aarde en later aan die 10 konings wat opkom om te regeer. Hierdie woedende draak gaan staan dan en wag op die gruwelike seemonster wat in vers 1 uit die see opkom. Hierdie monster uit die see is die antichrist. Nou antichrist is 'n woord wat nie in Openbaring voorkom eers nie. Dit word net in die briewe van Johannes genoem, maar die saak is baie duidelik in Openbaring. Die antichrist kom dan na vore en hy boots Christus na. Hy boots na op sekere maniere Jesus Christus. Dit is amper 'n parodie, 'n spottende beskrywing of beeld van Christus wat hy hier tref. Want waar Christus dood was en lewend geword het, word hier ook gepraat van 'n dodelike wond in sy kop, wat gesond geword het. En ons sal net nou daarby kom, dat die taal van hierdie wond precies dieselfde woorde is, as waarmee gesê word, dat Jesus Christus die lam geslag is. Dit is nie sommer net toevallige dinge hierdie nie. En dan kom die vals profeet, die diere uit die aarde in die volgende gedeelte.
en boots die Heilige Gees na, as ware dis 'n bose drie-eenheid, om God drie-eenig na te boots. As ons dan gaan kyk wat staan in Openbaring 13 oor die draak, dan sien ons hy kom uit die see. Nou die see is simbolies die woonplek van die bose, die nes van die draak. En ook in Daniel se droom het hy vier diere, as ek reg onthou, uit die see sien opkom. Soortgelyk aan hierdie monster wat nou uit die see kom. Want hierdie monster het eienskappe van die diere wat Daniel beskryf. En hierdie monster is vreesaanjaend. Hy is magsbehep. As hy uitkom uit die water, is die eerste wat jy van hom sien sy horings. En is interessant, dat daar krone op sy horings is. Die krone is nie op sy kop nie. Hy het 10 horings, wat eerste verskyn wat afgeronde, gewelddadige, valse mag verteenwoordig. Dan het hy 10 heersers krone op sy 10 horings, en dit wys dat sy gewaande koningsheerskappy gewelddadig is. Gewelddadige mag. Nou dit het ons in profetiese perspektief al in die tyd van die skryf van Openbaring gesien, toe die keiserkultus gewelddadig afgedwing is. En dan sien ons dit deur die eeuwe, hoe dat die ongeregtigheid, die bose en sy magte en sy mense, gewelddadig sal beklei vir hulle standpunte. Hoe dat christene en gelowiges nie regte het volgens die wêreld nie, maar hulle het al die reg. So hierdie heerskappy van die draak, van die antichrist, is 'n gewelddadige heerskappy. Dan het hierdie monster uit die see 7 koppe, wat wys op die gesag wat die seemonster van die draak ontvang. Dit boots Gods naam, wat aan Christus alle mag gegee in hemel en op aarde. Dit boots God naam, wat vir Jesus Christus aan sy regterhand laat sit het, waar hy regeer namens die Vader. Nou kom die draak en hy gee mag aan die monster. En die seemonster maak of hy al die mag het. As jy kyk na 7 is die volmaakte getal, so hy boots na asof hy volmaakte heerskappy het. Maar die Satan is natuurlik die vader van die leen. Hy maak maar of hy mag en gesag kan uitdeel aan wie hy wil. Hy maak maar of hy die regerder van die wêreld is. Want Satan het ons al in die verlede gehoor, is soos 'n hond aan 'n ketting. Hy is soos 'n leeu in 'n hok. Hy het net soveel tyd en hy het net soveel vermoë van wat hy mag doen. Hierdie monster is dan vreesaanjaend en magsbehep. Dit wys sy horings vir ons. Dan sien ons ook in die vierde plek uit Gods lasterlike name wat op sy koppe geskryf is. Dit wys na Gods lasterlike titels. Titels waarmee die eerste waarborg daarvan was in die Romeinse tyd, die tyd die Openbaring geskryf is, het die Romeinse keisers vir hulle self goddelike titels toegeëien. Goed soos Heer, Redder, Seun van God. Keiser Domitianus, wat regeer het, toe Openbaring geskryf is in 95-96 na Christus, het vir homself toegeëien om te sê, of hulle laat sê van hom, ons Heer en God. Hierdie godslastering is dus om eienskappe van die eer en die mag wat aan God te behoort vir jouself toe te eien. En dit is wat die Romeinse keisers in daardie tyd gedoen het. As ons hiervan praat, moet ons ook dink aan die profetiese perspektief. Profetiese perspektief
is vir ons as jy met 'n teleskoop of 'n verkyker kyk na 'n voorwerp wat daar 'n kilometer verder staan. Maar jy sien ook hier so 200 meter voor jou staan 'n blikkie op 'n muur so. En 500 meter verder is daar 'n voeltjie op 'n tak. En dan sien jy die voorwerp heel agter wat jy eintlik na kyk. En dit lyk of al hierdie goed by mekaar is of die afstand krimp tussen hulle. Dit is ook wat profetiese perspektief is. Dinge wat gebeur word genoem in die Bybel. En dan is die tydsverloop tussen hulle nie altyd baie duidelik vir die mens wat dit sien en berig nie. Met ander woorde, hierdie dinge wat gebeur het, het baie keer 'n eerste vervulling en dan het daar ook 'n volgende vervulling gekom, soos daardie teleskoop waarmee jy verder kyk. As ons dink aan Jesaja, die maagd wat sou swanger word, die voorspelling daarvan Jesus se geboorte, dan klink dit asof daar ook 'n eerste waarborg was van 'n jong meisie wat 'n babietjie gekry het, nie noodwendig dan ongetroud soos Maria nie. En dan word dit verder aan in die geskiedenis waar, eintlik waar, as Jesus gebore word. En so kom dit ook hier met hierdie gebeure in Openbaring. Daniël sien al voor dit gebeur, baie van dieselfde visioene, van dieselfde goed wat dieselfde beteken. En dan, in die tyd waarin Openbaring geskryf word, sien Johannes hierdie visioene. En in hierdie visioene, gebeur die goed wat Daniël sien het, gesien kom het. En dan sien hy hierdie gebeure in sy tyd ook waar word. Die keisers en die keiseraanbidding in die einde van die eerste eeu na Christus was 'n afskuwelike ding wat regtig die anti-christ in sy tyd was. Die anti-christ wat die Christene baie ernstig bedreig het. As ons dan verder kyk na die vreeslike seemonster, dan is daar verskillende diere se eienskappe in hom. En 'n mens sou nou na elke dier se eienskappe kon gaan soek, maar dit wat ek hier oor lees sien, dat dit 'n fatiese simbool is. Dit beteken al die dele word eintlik saamgevoeg. Jy kan nie hierdie dier wat hier geteken word regtig teken nie. Want hy het eienskappe van hy lyk soos die en soos daardie. Met ander woorde, dis nie 'n reële iets wat jy kan sien of wat jy kan teken nie. Johannes het dit gesien. Maar dan beskryf hy dit dat hierdie visioen wat hy sien het een ernstige betekenis. In Daniël se visioen het die vier diere uit die see die vier koninkryke voorgestel. Die leeu die Babiloniese ryk, die luiper die Mediese ryk, die volgende dier die Persiese ryk, die beer en die monster uit die see die Grieks-Romeinse ryk. In die tyd van die skryf van Openbaring was die Romeinse ryk as navolging van die Grieks-Romeinse era nog in volle swang. En dit kan dus verband hou die monster uit die see met die monster wat Daniël gesien het. Maar omdat al die diere se eienskappe in hierdie monster beskryf word, word eintlik vir ons gesê hierdie beeld beteken iets. En hierdie beeld dui die totaal van al die koninkryke wat deur die eeue teen God in opstand gekom het aan. En dit dui dan ook op dit wat nog kan kom. Ons weet nie hoe lyk die toekoms nie. Maar almal en alles wat teen God in opstand gekom het, word verbeeld in hierdie beeld. Sestens ontvang hierdie monster mag, troon en groot gesag van die draak. Die draak hou hom dus goed en hy maak of hy gesag en koningskap kan uitdeel aan die dier. Hy hou hom God asof hy kan al die mag het om te kan
uitdeel aan wie hy wil. Ons lees dat in hoofstuk 2 en verse 2 en 4 dat die monster aan die die draak aan die monster hierdie dinge gee. Dat hy dit ook in vers 12 aan die tweede monster oordra, later aan die 10 konings in hoofstuk 17. Die mag om wonders te doen word aan hom gegee. Ons moet dus as gelowiges baie versigtig wees om allerlei wonderwerke wat gedoen word te maklik te aanvaar, want die woord waarsku ons, die einde kom en die dier sal valslik die mag hê om wonders te doen en volke, tale, nasies te mislei. Hy kry dan ook koningsheerskappy oor die bose ryk van die Satan. En net op hier is weer 'n nabootsing van God, want elke volk, en taal, en nasie word ingesluit in sy mag. Maar dit is allemaal gespesifiseer wie sy name nie in die boek van die lewe ingeskryf is. Ek en jy wat glo, wat met die uitverkiesing voor die skepping van die wêreld al uitverkies is deur God, geroep en getrek is, tot geloof gebring is, ons sal nie verlei word deur die monster nie. Hierdie monster is dan punt 7 die antichrist, punt 8 uit die dodelike wond, en hier het ons gesien dat dieselfde woord in Grieks gebruik word, wat sê, die lam is geslag, en dan is die woord eintlik, hierdie monster is geslag, hy is gewond, hy is dodelik gewond, hy is eintlik geslag. So, hierdie dodelike wond wys, hy kan nie gesond word nie, daai kop kan nie gesond word nie, en dan word hy weer lewendig, dan word hy gesond, wat weer eens 'n nabootsing is, van Jesus Christus, wat uit die dood opgestaan het. As ons dan verder kyk, dan sien ons dat die koppe van die monster, volgens betroubare bronne, verwys na die Romeinse keisers. Die 7 koppe verwys na die keisers, want daar was ook in die tyd van die skryf van Openbaring, was daar die keiser aanbidding, dit het al erger en erger geword. Die keisers het al meer mag en eer vir hulle toegeëien. Later van tyd het die Senaat in Rome het ook hierdie keisers as gode vereer na hulle dood. Maar selfs binne in hulle leeftyd het hulle eie eer toegeëien as gode. Dan lees ons ook dat keiser Nero in 68 na Christus selfmoord gepleeg, want die senaat het vir hom gesê, hy is nie meer keiser nie. En toe pleeg hy selfmoord voor mense, maar toe ontstaan daar die mite dat Nero nie regtig dood is. Aan die een kant, die mite wat sê, hy is nie regtig dood nie, hy gaan met 'n groep uit deel van sy ryk terugkom, en dan gaan hy oorlog voer. Toe dit nou nie gebeur nie, het die mite bietjie verander om te sê, hy gaan opstaan uit die dood. Kyk net die nabootsing van God en sy werking deur die Satan, wat naboots, wat probeer om soos God te wees, wat probeer voorgee, hy is soos God. Die beskrywing van dit wat in hierdie tyd waarin ons leef gebeur, klink dis asof alles klaar gebeur het, maar is nie waar nie. Die eindtyd gebeure loop op na 'n hoogtepunt toe. Jy sal sien dat oorloë, gerugte van oorloë, dat aardbewings, dat groot natuurrampe, tsunamies, ensovoorts, dat dit in intensiteit
en in hoeveelheid toeneem, dat al meer en meer die tekens van die tye weer na vore kom en weer en weer en meer en meer. Ons weet, daar was al baie antichriste, baie teenstanders van Christus, nabootsers. Daar was al deur die eeuwe baie mense wat gesê het, hulle is Christus. Daar was baie wat met hierdie boodskap rondgeloop het. Maar nou sien ons dat ons met volharding en met geloof deur hierdie tyd sal kom. Ons moet dus nie beangs raak as daar vir ons gesê word, die tye gaan erger word. Daar is twee reaksies op die koms van Christus. Die koms, ekskuus, van die antichrist, voordat Christus weerkom. Die een reaksie is, om dit soos die mense van die wêreld slaafs na te volg, en daarin te spring, en dit te glo, en dit selfs te aanbid. Die ander is om in geloof te volhard. Daar is nie 'n derde reaksie wat hier beskryf word nie. Namelijk die reaksie van hopelose, moedelose vrees. Ons mag dit nie hê nie. Ons mag nie in hierdie tyd, waarin ons weet die einde is op pad, die einde is aan die aanbreek, mag ons nie bang wees. Daar kom vervolging, daar kom aanslag, selfs militêr kan Christene oorwin word. Dit kom. Maar ons sal geestelik, sal ons oorwin en nie oorwin word nie. Ons moet volhou, vashou aan die Here, ongeag. Ons kan dus dit saamvat deur te sê, God bly in beheer, al verskyn die antichrist om die wêreld te mislei. Broers en susters, ons sal verder gaan met hierdie gedeelte by 'n volgende Sondag om te sien dat die wêreld mislei gaan word, die wêreld gaan verlei word en God gaan sekere goed toelaat wat ons nie kan verstaan nie. Hy gaan toelaat dat ons oorwin word op 'n fisiese vlak. En dit is so dat deur die eeuwe daar baie martelare was. Mense vir hulle geloof gesterf het. En ons kan maar net hoop en bid dat dit nie in ons tyd met ons gebeur nie. Maar daar is vervolging van Christene. Vandag wêreldwyd. Dit gebeur. Jy sien hoe dat daar in die media leuns verkondig word oor die kerk van die Here, oor die gelowiges. Jy sien hoe dat daar aggressief teen die kerk en teen die geloof opgetree word. Ons lees hoe dat daar mense is wat met alle mag die Christendom en alles wat Christus verstaan en die Bybel verstaan, teenstaan. Maar elke ander dwaling en afgod kan hulle aanvaar. En hulle klassifiseer hulle allemaal as een wêreld godsdienst. Ek en jy leef in die tyd waarin die eindtyd gebeure aan die afspeel is. Dit is die verklaring van Openbaring 13. Hierdie dinge is nou aan die gebeur. Hierdie wreedhede, hierdie al hierdie goed gaan gebeur en is aan die gebeur. Ergens op die wêreld is daar 'n vorm daarvan aan die gang. Ons weet dit, want Jesus kan enige tyd kom. As ons kan sê, nee, dit en dit en dit moet nog eers gebeur, dan weet ons wanneer Jesus kom en ons weet dit nie. Hy kan nou kom. Maar dit lyk vir ons, asof hier nog erger gebeure sal moet plaasvind. Asof hier nog meer gaan gebeur, as wat huidiglik gebeur. En daarom, gelowige, staan vas. Gelowige, jy gaan nie verlei word nie, want jy glo. Die mense wat verlei gaan word, se name is nie opgeskryf.
geskrywe in die boek van die lewe nie. Is jou naam in die boek van die lewe geskryf? Het jy Jesus Christus as jou verlosser en saligmaker aanvaar? Wees dan bly. Kies dan om te glo. Staan dan vas in die geloof. Jesus kom weer. En die tydperk, ons sal daarby ook nog kom vorentoe, die tydperk waarin die bose sy boosheid kan uitlewe, is beperk. Ons lees van die tydperk van 42 maande, 3,5 jaar. Die bose kan net 'n beperkte, vasgestelde tyd besig wees met sy planne. Maar Jesus kom weer. God is agter alles in mag en beheer. Amen. Kom ons bid saam. Ewige God, as ons lees van hierdie eindtyd gebeure, is dit te groot vir ons om mooi te verstaan. En dit word eintlik aan ons getoon as 'n raaisel, soos 'n stere spiel in 'n raaisel. Maar eendag wanneer U gekom het, sal ons dit alles helder sien. Maar ons weet, Here, dat die groot boodskap hiervan is, daar is moeilike tye. Dit kan nog moeiliker word. Maar God is in die Heer. God is die Almagtige. Dankie dat ons aan U kan vashou, ook in hierdie deurmekaar tyd waarin ons leef. Ons dank en loof en prys U naam, en ons bid dit in Jesus wil. Amen. Het geleentheid om die Here te dien met die offergawe. Slotsang, gaan ons die Onse Vader sing, so jy kan net na die seën die oor toe, dan sing ons as gebed die Onse Vader. Nou gaan ons sing Gesang 266 verse 1 en 2. Thank you.
gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met u elkeen. Amen.